gapings begin kleiner maak. Nou, daardie gaping waarvan ek praat, is die spasie tussen dit wat ek glo, dit wat ek wil leef, en dit wat ek werkelijk leef. En mens hoef nie ver te kyk om te sien dat ons nie altyd reg kry om hierdie twee goed by mekaar uit te kry nie. Ons het oor die afgelope 2 weke en die 4 preke wat reeds verby is, 'n paar voorbeelde genoem, eintlik 'n klomp genoem, van plekke waar ons duidelik kan sien dat wat ons glo en wil wees en wat ons is, nie naby aan mekaar is nie. Nou so het ons in die eerste week van mekaar gesê dat die eerste keuse, die keuse wat alles vooraf gaan, is die keuse vir God. Jy kan niks anders kies nie. Geen vrug om jou lewe en jou gaping kleiner te maak, as jy nie eers vir God kies nie. En in dieselfde lyn het Louis verlede week vir ons gesê, maar jy moet ook kies vir 'n nuwe hart. Jy moet kies dat God jou van binne af kom transformeer. En vanoggend kom ons uiteindelik dan by die vrugte uit. Vanoggend maak ons 'n doelbewuste keuse vir vreugde. 'N Vrug wat hopelik ons sal help om die gapings in ons lewe toe te maak. En ek dink hier is 'n beter tema vanoggend as ons dink aan die doop van klein Louwan en klein Carmia om oor vreugde te preek nie. Nou vreugde ken julle goed, dit het geen uitleg nodig nie, ek het hoef nie veel 'n definisie daarvan te gee nie. Almal van ons het al op 'n stadium in ons lewe, hopelik meer gereeld, vreugde, ware vreugde beleef. En daarom weet julle presies waarvan ek praat as ek die woord gebruik. Nou vreugde, my insiens, is die hart van die weg van Christus. Jesus kom aarde toe op 'n ongelooflike hoë noot van vreugde en ons lees dit in Lukas 2 vers 10. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. En so lewe Jesus sy lewe op aarde en aan die einde van sy lewe dan sluit hy sy lewe af op 'n hoë noot van vreugde. Hy bemaak sy vreugde aan sy disippels. En ons lees dit in Johannes 15. Dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Nou die teoloog John Howard Joders gaan so ver om te sê dat Jesus met sy koms 'n nuwe jubeljaar kom instel het. Nou ek sal later 'n bietjie meer oor die jubeljaar vertel, maar die implikasies hiervan is dat ek en jy ingenooi word, uitgenooi word om 'n ewige jubel te vier, om 'n ewige blydskap en vreugde te leef. Nou, ons lees vir die eerste keer oor die jubeljaar in Levitikus 25, wanneer God 'n voorskrif aan sy volk gee, Israel, dat hulle elke 50 jaar 'n jaar van feesviering moet hou. In daardie jaar vier hulle dan God se getroue voorsienigheid. Hulle God was 'n God wat jy kon vertrou om vir jou te gee wat jy nodig het. En as ons dan in die Bybel lees, dan lees ons die storie van Israel en ons sien hoe God voortdurend voorsien. So hulle kon 'n jaar lank fees vier, want God was voorsienig en hy het gegee. En dis juist die basis van vreugde. 'N Lewe sonder sorg en sonder kommer. En omdat ons weet dat God vir ons omgee, en dat God aan ons ook voorsien, kan ons ook ons bekommernisse op hom plaas, soos Israel gedoen het, en dit kan ons ook laat oorgaan na feesviering toe. Maar ongelukkig is hierdie sorgvrye gees van vreugde wat ons by die Israeliete sien, en wat van ons gevra word, afwesig in die tyd waarin ons leef. Ons tyd word gekenmerk aan apatie, melankolie, depressie, angstigheid, en so kan die lys aangaan. Hulle sê van ons tyd dat mense so hard gedruk word vir effektiwiteit en rasionele berekeninge, dat ons byna alle forme van vreugde en feesvieringe verloor het. Nou dis ongelooflik hartseer. Die teoloog Roel Heiser sê dat my en jou heiligheid het net soveel te maak met 'n vreugdevolle hart as wat dit te maak het met om dinge reg te glo en reg te doen. Die skrif se oproep om 'n vrolike, dankbare hart te hê, is net so ononderhandelbaar soos die oproep om lief te hê en om God se voorskrifte na te kom. Vreugde
word vereis. Maar vreugde is goed, want vreugde maak ons sterk. Ons lees dit in Nehemia 8. Nehemia het verder gesê, gaan vier fees, eet en drink en deel uit aan die wat niks voorbereid nie. Hierdie dag word gewy aan ons Here. Moenie bedroef wees nie, as jylle die Here met blydskap dien, sal hy jylle beskerm. Nou, dis ons geneigtheid om nie baie lang in enig iets aan te hou, as daar nie vir ons vreugde is nie. Mamas verdier die seer en die ongemak van swangerskap en geboorte, omdat hulle weet dat die vreugde van moederskap aan die ander kant lê. Jonggetroude paartjies verdier die moeilike aanpassingsjare aan die begin, omdat hulle weet dat daar vreugde lê in 'n lewenslange maat. Ouers verdier die tienerjare, omdat hulle weet dat daar weer vreugde sal wees, as hulle kinders as mense aan die ander kant uitkom. Ons kan tennislesse neem, ons kan blokfluitlesse neem, waar is Avery, ons kan begin crossfit, omdat ons wil, maar ons sal nie aanhou as daar nie vir ons vreugde in is nie. Die enigste rede waarom ons met goed begin, is omdat daar vreugde in die eindproduk lê. Die enigste rede waarom beginners aanhou met iets, is omdat daar vreugde lê in die bemeestering van dinge. Vreugde motiveer ons, vreugde gee ons energie, en energie maak ons sterk. Nou, vreugde is ook 'n vrug van die gees, ons lees dit in Galasiërs 5. Die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Vreugde was vir Paulus so belangrik dat hy dit in sy lysie van vrugte ingesluit het. Vir Paulus is vreugde deel van 'n geesvervulde lewe. Gustavo Guterres, die vader van die bevrydingsteologie beweging, het gevoel dat vreugde ook belangrik genoeg is vir sy lysie. Hy sê dat gelowiges drie dinge nodig het om hulle siel te voed. Gebed, geregtigheid, en daardie dinge in die lewe, goeie vriende, gesonde ontspanning, kreatiwiteit, daardie dinge wat die siel vrolik en dankbaar hou. Hy sê, ons doel op aarde is om die wêreld te transformeer en ons gaan dit nie doen met woede, aggressie, skuldgevoel nie. Ons gaan dit net doen met liefde en vreugde. Hy sê net een tipe mens transformeer die wêreld. Een met 'n dankbare hart. Nou, hoe lyk die weg na vreugde? In die geestelike lewe is daar net een ding wat ware vreugde bring. En dit is gehoorsaamheid aan God. Ons lees in die Bybel hoe die ou gelowiges sing, daar is geen ander manier om 'n gelukkige lewe te hê in God as deur vertroue en gehoorsaamheid nie. Jesus self het dit gesê, geen seëning is so groot soos die seëning van gehoorsaamheid nie. So wat is die Christen se geheim tot 'n gelukkige lewe? Die vreugde van gehoorsaamheid. Vreugde vloei deur gehoorsaamheid aan God. Vreugde is 'n resultaat van gehoorsaamheid aan God. Sonder gehoorsaamheid is die vreugde wat ons beleef leeg en kunsmatig. As ons ware vreugde wil beleef, dan moet ons toelaat dat gehoorsaamheid deel word van ons alledaagse gewone dinge. Sommige mense lewe op so 'n manier dat geen vorm van vreugde moontlik is in hulle huise nie. En dan kom hulle kerk toe en hulle sing 'n klomp goed en hulle bid dat die Here tog net vir hulle sal vreugde gee om deur die dag te kom. Hulle soek 'n tipe hemelse bloedoortapping wat die ellende sidestep en by vreugde uitkom. Maar God wil nie ons ellende sidestep nie, hy wil dit transformeer. Dit is so dat God soms te midde van ons ellende en ons bitterheid en ons hartvochtigheid vir ons vreugde gee. Maar dis 'n uitsondering. God se manier van werk is die heiligmaking en die verlossing van die alledaagse gewone dinge. Dit is hoe God vreugde gee. As 'n familie liefde het, en daar is deernis tussen familielede,
En daar is een gees van diensbaarheid teenoor mekaar. Dan het daar die familie groot rede om feest te vier. As God die klein dinge, die gewone dinge begin transformeer, dan kan ons vreugde hê. Maar solank as wat ons God uithou uit ons alledaagse goed, is vreugde nie vir ons moontlik nie. Dis hartseer as mense van kerk na kerk gaan of van geloofservaring na geloofservaring op soek na vreugde. Want vreugde word nie gevind in die sing van spesifieke musiek of in die skaar by spesifieke groep mense of in die kry van spesifieke gawes nie, so goed as wat dit alles mag wees. Wanneer die krag van Jesus in ons werksplekke en in ons speelplekke begin inkom en daar begin vry maak, dan is daar vreugde. Vreugde kom wanneer die gewone dinge getransformeer word. Wanneer die gewone dinge heilig word, wanneer ons gewone dinge vol van God word. Maar sonder 'n doelbewuste keuse, sonder dat ons doelbewus vir vreugde kies, vir gehoorsaamheid kies, pomp ons mekaar maar net vol oppervlakkige vreugde. Dis baie belangrik dat ons die feesvieringe sal vermy wat nie regtig iets vier nie. Of ons sal voorgee dat daar vreugde is as daar nie regtig vreugde is nie. 'N gesin wat vreugde het omdat hulle om 'n etenstafel saam sit en uit dankbaarheid vir die kos bid, maar van daar af voortgaan om hulle te vergryp aan die kos en aan die drank en voort te gaan met die geskinder of die beklei wat die gebed vooraf gegaan het. Dis vreugde wat nie vreugde is nie. Dis dankbaarheid wat nie ware dankbaarheid is nie. Gehoorsaamheid aan God bring vreugde. Maar ook vertroue en gebed. Paulus sê dit mooi in Filippense 4. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. Paulus sê dat ons altyd vreugdevol moet wees en sy raad vir ons is om oor niks besorg te wees nie. Nou Jesus sê dieselfde in Matteus. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Christene word geroep om met vreugde te leef, maar ook om sonder sorg te leef. Maar dis vir ons ongelooflik moeilik, want van kleins af word ons geleer om sorg te hê, om besorg te wees. Daar word vir ons gesê, pas op, wees versigtig, kyk na jouself. Met ander woorde, wees besorg. Die gees van vreugde gaan moeilik in jou vloei, as jy nie sorgvry of oor niks besorg is nie. Daarom was die jubeljaar in die Ou Testament so ontsettend belangrik. Want niemand het gewaag om die jubeljaar te vier as hulle nie volkome op God vertrou het om in hulle behoeftes te voorsien nie. Omdat hulle sorgvry was, omdat hulle sonder sorg was, kon hulle vir 'n jaar lank fees vier. Nou in daardie jaar, in die 50ste jaar, mag hulle nie gesaai of geoes het nie, hulle mag nie gewerk het nie, hulle mag nie eers druiwe van wingerde afgepluk het nie, hulle moes hulle slawe en hulle werkers vry laat. Jy kon dit nie doen, vir 'n jaar lank nie voorsien, as jy nie in die Here vertrou het nie. Nou Paulus sê, ons moet deur gebed ons begeertes en ons behoeftes en ons sorge aan die Here kommunikeer. En dan, met vertroue soos die Israeliete en met gebed soos Paulus voorstel, kan ons 'n sorgvrye, vreugdevolle lewe leef. Dit word hoe God ons uitroep. Maar dan gaan Paulus verder, dan sê hy, vertroue en gebed is goed, maar eintlik is dit nie heeltemal genoeg nie. Hy sê, moet net nog een ding doen. Hy sê dat ons gedagtes moet rig op die dinge in die lewe wat waar,
eerbaar, regverdig, suiwer, lieflik en vol genade is. God het vir ons 'n lewe gegee met oorvloedig gewonderlike en goeie dinge. En dit volg natuurlik, dat as ons ons fokus op daardie dinge rig, dat ons gelukkiger sal wees. Dit is God se voorgestelde weg na vrede. Nou kan julle vra, hoekom praat ons hieroor? Dit is toch so voor die hand liggend, ons weet. Ons moet vreugde leef en ons wil natuurlik graag vreugde leef. Ons weet dit miskien, maar ons kry dit nie geleef nie. Ons kom by die huis na 'n lang dag geïrriteerd en ons haal dit uit op ons gesin. Ons is so besig op ons fone en ons selfone, op ons fone en rekenaars en die TV's, dat ons nie die dinge sien wat ons kinders reg kry en begin bemeester nie. Dit is nie vreugde nie. Ons kla oor alles. Van die hoërskool tot die golfklub, tot die kerk, tot die spar. Dit is nie vreugde nie. Ons mag miskien weet wat vreugde is en ons mag miskien nou weet dat ons vreugde moet leef. Maar dit is 'n ander ding om die gaping kleiner te maak en vreugde te begin leef. Ons kan dink dat ons vreugde sal kry as ons die regte dinge sê, die regte dinge doen en vroom lyk. Maar dis onwaar. Ons sal ons lewe moet begin vul met eenvoudige, goeie dinge en ons sal God moet dank daarvoor en dan eers is vreugde vir ons moontlik. En wat van ons probleme? 'N interessante ding gebeur. Hoe meer ons vashou aan die mooi goed en die eenvoudige goed, hoe meer ons fokus stel op die seëninge en die wonderlike goed, hoe meer word ons probleme daardeur ingesluk. Ons perspektief verander, ons fokus skuif. Ek verseker julle dat dit 'n makliker manier van leef is. Sorg en bekommernis, 'n fokus op die negatiewe goed, trek jou af in 'n gat in waarin jy nie kan uitkom nie. Vreugde is die manier waarop ons moet leef. Maar so'n manier van kyk, so'n manier van fokus is 'n doelbewuste keuse. Ons moet kies om dit in ons lewe in te werk. Dit kom nie vanself nie. En dit is vir ons moeilik, so ons moet daaraan werk. Maar as ons hierdie weg kies, dan breek die genesende en die verlossende Jesus in ons werksplekke, in ons verhoudings, in ons probleme op 'n ongelooflike wyse aan. En die resultaat daarvan is natuurlik vreugde. Nou, nadat ons alles nou weet, nadat ons nou gehoor het dat God in die Ou Testament en Jesus en ander in die Nuwe Testament vreugde by gelowiges aanmoedig, byna van ons vereis, wat is dan die waarde van vreugde? In die eerste plek help vreugde ons om onsself nie te ernstig op te neem nie. Van alle mense behoort Christene die mees vry, interessante, lewendige lewens te leef, nie die vervelige, streng, wettiese lewe wat ons mag dink nie. Vreugde voeg 'n noot van vrolikheid en feestelikheid en verspottheid by ons lewens. Jesus het met soveel volheid en vreugde geleef, dat mense in sy tyd, in die evangelies, ons lees dit in Matteus en Lukas, dat hulle hom beskuldig het dat hy 'n wynsuiper en 'n vraat is. Baie van ons lewe so streng dat ons nooit sal beskuldig word van dieselfde goed waarvan Jesus beskuldig word nie. Dit beteken nie ons moet 'n losbandige, roekelose lewe leef nie. Dit beteken net dat baie van ons in desperate nood is vir 'n dieper aardse ervaring van opwinding. En Jesus nooi ons elke dag daartoe uit. In die tweede plek help vreugde ons om te ontspan en om die goeie dinge van die lewe te geniet. Vreugde is 'n effektiewe teenmiddel teen daardie tye wanneer jou hart so bedruk begin raak as gevolg van bekommernis en hartseer. Julle weet, depressie is 'n epidemie van ons tyd. En vreugde kan net miskien help om die stroom te stuit. In die derde plek gee vreugde ons perspektief.
Jy kan vir jouself lag. Eerste diens het vir my gesê, ek moet nie die woord gebruik nie, maar ek kan het nie anders sê nie. Een week en een half gelede ontmoet ek al die matrieks by Hoërskool Bersig, want ek gee die Bybelkinde klas daar vir die rest van die volgende jaar. En ons sit buite, want die klas is te klein vir 4 klasse. En ek is so passievol en vol stoom en in die middel van 'n sin. En daar tjorts 'n voeltjie op my skouer. En my eerste gedagte is, hulle moet net nie vir my lag nie. Nou, 'n keuse vir vreugde, vra hoekom nie. Hoekom nie vir jou lag nie, want dis snaaks. 'N keuse vir vreugde maak dat ons onsself nie meer so belangrik ag nie. Dat daar 'n bietjie balans kom in wat ons van onsself dink. Want vreugde het geen onderskeid tussen belangrik en onbelangrik en ryk en arm en mooi en lelik. Daar's geen voorvereistes by vreugde nie. Wat vir ons goeie nuus is, want dit beteken dat vreugde vir elke een van ons net 'n keuse ver is. In die vierde plek, bevry vreugde ons van ons veroordelende persoonlikhede. Skielik, te midde van vreugde, lyk ander mense nie meer so sleg en so minder werd en so onchristelik en so irriterend soos wat hulle gelyk het nie. As vreugde in 'n gemeenskap gedeel word, dan val skynheilige waardeoordele weg. En dis wat ons wil wees. In die vyfde plek, neig vreugde na meer vreugde. Joy begets joy. Laughter begets laughter. Vreugde is een van die min dinge in die lewe wat meer word soos wat ons dit uitdeel. Maar die moderne man en vrou is so gemeganiseerd dat ons byna alle forme van vreugde en feesvieringe vergeet het. En daarom moet ons vreugde oefen. En hoe oefen mens vreugde? Sing en dans. En maak 'n geraas, want wat doen kinders as hulle gelukkig is? Hulle raas. En jy mag ook. Lag. Lag is om vreugde te oefen. Lag is toe nou die beste medisyne. En jy mag as Christen 'n goeie sin vir humor hê. Wees kreatief. Wees verbeeldingryk. Skep iets. Dit is om vreugde te oefen. Geniet die kreatiwiteit van ander. Dit is om vreugde te oefen, om films en kuns en gedigte en musiek te geniet. 4 familie mylpale. Maak 'n groot storie van 'n doop, soos wat julle gaan, hoor ek. En julle. Maak 'n groot storie van verjaarsdae, 4 prestasies. Gebruik die geleenthede om vreugde te oefen. Gebruik die feeste wat die kultuurfonds gee, Kersfees, Valentynsdag, Paasnaweek. Dit hoef nie net gekommersialiseerde dae te wees nie. Dit kan ons dae van vreugde oefening wees. Omring jouself met mense wat jou opbeur en nie aftrek nie. Dit is om vreugde te oefen. Albert Camus sê, "The real revenge on our enemies and on the deepest demons that haunt us is to be madly happy." Die psalmskrywer skryf in Psalm 126, ons het gelag en gesing. Onder die nasies het hulle gesê, die Here het groot dinge aan hierdie mense gedoen. Die Here het groot dinge aan ons gedoen. Ons was bly. Die kerkvader Augustinus sê dat 'n Christen moet 'n halleluja wees van toentjie tot kroontjie. Vreugde is 'n eienskap van diegene wat op hierdie aarde loop op die pad van Jesus. Ons sien hulle elke dag, van julle is daardie mense. Ons kan almal so wees as ons vreugde kies. Vreugde is nie 'n blote goed voel emosie nie. Vreugde is vertroud met pyn en swaar kry en hartseer en smart. Maar vreugde kom uit die oorvloedige lewe wat Jesus aan ons beloof wanneer hy ons lewe oorneem. Dit sluip onopgemerk in wanneer ons fokus op die koninkryk van God het. Vreugde is 'n genade want dit is onverdiend uit God se hand. Baie mense sê ons het nie tyd vir vreugde nie. Ons moenie daaroor preek nie. Ons
ons werk op die aarde is te belangrijk. Het is te dringend. Ons is te erg verwond. Ons wereld is te sleg. En dat hierdie slechte situasie, in hierdie slechte situasie, word bitterheid, en woede, en agressie, en depressie geregverdig. Mense wat so denk is verkeerd. Dit is om die verkeerde God te volg. Die verkeerde God lyk ook stijf bedraad, bitter, angstig, werksverslaaf, neuroties en ongelukkig, net soos ons. Maar dis nie die God wat ons dien nie. Die God wat ons dien, lyk soos wat Julian of Norwich sê. He sits in heaven, smiling, completely relaxed, looking like a marvelous sympathy. Amen. Kom ons staan en dan sing ons met vreugdevolle harte oor hierdie God van ons. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doet. Dat hy ons sy sien gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef, uit die van liefde leef. Deur sy gees die wondergawe, laat hy weder liefde spruit, en die liefde wat volmaak is, drijf die vrees en selfsigheid. As die Vader in sy liefde dan die sondaar maak tot kind, mag sy seun al meer gestalte in ons doen en late vind, in ons doen en late vind. Kan ons die tweede vers, ach die derde vers sing, so lief. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Die genade van die Heere Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die heiliges sal altyd by hulle wees. Amen. Julle moet allemaal een baie geseënde week hê, een week vol vreugde. Daar is lekker brownies en lekker koffie en die kaartjies is ook by Benita in die saal.